Nou ja, ons is weer by die hervatting van die lesings oor die belofte van die verbonde. Belofte naamlik sy gees. Nou in die vorige 41 lesings dink ek het ons dan redelik goed gevorder met die verskillende ordes wat op die aarde was. Naamlik eerstens aan Adam en Eva 'n direkte kontak gegee. Vader het etlike kere aan hulle verskyn in die tyd voor die vloed. In die tye na die vloed het hy in die liggaam van Melchisedek wat op die aarde gebore is, maar wat in die hemele, in die hemelse sfere gebere is, grootgemaak is deur Gabriël die engel en die ander. En toe het hy vanuit hierdie Melchisedek liggaam, vanuit die kasteel Salem, vanaf Noag tot ongeveer by Jakob was hy teenwoordig. En toe die volk in ballingskap gaan, het die kasteel is toe ook nie meer besoek nie, en toe het die kasteel leeg geraak. En Vader het teruggegaan, en hy was nie meer in 'n vleeslike liggaam teenwoordig op aarde nie. En so het daar dan die ballingskap plaasgevind, en toe kom Moses, en Moses stel 'n nuwe orde in, vir sy broer, as hoëpriester, in hierdie aardse Levitiese orde. Maar Moses self was nog in die Melchisedek orde. Want Moses self het die berg opgegaan. Moses self het met Elohim gespreek. En Elohim kon nie met hom spreek indien hy dit nie deur 'n liggaam van 'n engelwese of 'n verheerlikte mens kon doen nie. En so het die Levitiese orde dan begin, en so is die Levitiese orde dan ook beëindig met Sagaria, wat in die tempel vermoor is, toe Joshua, of hy was nog nie gebore nie, of hy was baie klein, ek dink hy was nog nie gebore nie. En die skrif sê vir ons in die nuwe openbaring, dat Sagaria niemand anderste was, as Moses, wat in die vlees weer eens gekom het aarde toe nie, net soos wat Johannes die Doper weer eens Elia was, wat aarde toe gekom het, en dit sê Joshua self. Asseblief, ek verkondig nie reïnkarnasie nie, maar engelwesens wat vlees aanneem, kan etlike kere na hierdie aarde toe kom, baie meer as een keer. So, nou sit ons toe met die Levitiese orde wat beëindig is, en die Fariseërs, skrifgeleerdes en basters van die Babyloniese ballingskap het nou 'n orde begin, of 'n orde vervorm, dat allerhande mense, leerstellings en goed nou verkondig is as waarheid. Joshua sê self, dit is 'n rowersnes. Hy sê self, hulle is gewitte grafte. En nou het hy gekom om hierdie orde, wat eintlik 'n baie vleeslik ingestelde orde was, omdat die volk so vleeslik was, moes hulle offers bring, moes hulle na 'n tent toe gaan. Binne in die tent was daar 3 kamers, en agter in die agterste kamer was 'n verbondsark met 'n versoendeksel, en bo op die versoendeksel was die gees van wysheid teenwoordig. Dit is hoe hulle aanbid het, totdat die gees van wysheid gewyk het uit daardie tabernakel in die tempel. Hierdie was alles 'n bedeling wat moes eindig, want niemand wat onder daardie bedeling korrek geleef het, kon bevry word van die aarde nie. Hulle kon nie die materie ontsnap nie. Hulle was almal in gevangenskap vanaf Adam tot by die laaste ou, voor Joshua dood, soos sy dood, het almal in die doderyk gesmag om uit te kom. Want die offer moes nog gebring word. En dit is waar ons vanmôre dan 'n bietjie gaan gesels, want dit is so belangrik dat julle weet hoe die orde van Levi oorgegaan het in die orde van Melchisedek, maar nou die orde van die ewige Melchisedek, die Melchisedek wat op aarde kom leef het, wat die sonde moes weerstaan, en wat met sy eie liggaam vir ons verlossing gebring het. Waar die Melchisedek wat voor die vloed gebore is, vanuit Noag se broer, se vrou, Sofonima, hy was net 40 dae op aarde, en toe is hy weggevat na die hemelse sfeer toe, en hy is daar groot gemaak. So hy was nooit blootgestel aan 'n sondige omgewing nie. En hy was net 'n houer vir Vader om te spreek met die volk. Maar nou is ons in die ewige Melchisedek orde, die orde van Joshua, wat opgestaan het vir ons. En nou wil ons graag kyk hoe hierdie orde oorgegaan het van die een na die ander.
En terwyl ons dit lees, dink daaraan hoe wonderlik Vader in sy alwetendheid en sy voorsienigheid is, dat hy al hierdie goed wat gebeur, al eeue, nee, seker miljoene eeue, tevore al beplan het. En dit gee dan vir ons krag, sodat ons geloof nog sterker kan word in ons Messias. Want die aanslag vandag teen Yeshua is skrikwekkend. Nie van die heidense kant af nie, vanuit gelowiges binne in die Israel geleedere. Dat hulle hom verwerp, dat hulle hom afwater, dat hulle hom maak sommer net so 'n handlanger van die Vader. Niks belangrik nie. Terwyl ons by die dogter van Sion glo, dat hy en die Vader is een, en as jy Yeshua sien, sien jy die Vader, want hy het dit so gesê vir een van sy apostels. En dat daar geen verskil is nou, nadat Yeshua opgestaan het, is hy die Vader, is hy die Almagtige, die Allerhoogste. Maar, hy is nou ook in die materie, vir ons toeganklik, in hierdie gevalle dimensie, wat voorheen nie so was nie, nie in die Levitiese orde so was nie. So, kom ons kyk, nou moet ons nou teruggaan na 'n boek wat ook uit die Bybel uitgehaal is, uit die protestantse Bybel, en dis die 2 boeke van Makabeërs. Maar die boek van 2 Makabeërs, staan daar iets interessants, in die boek 2 vers 4. Ons lees, verder staan daar nog beskrywe dat die profeet, dis Jeremia, op grond van 'n openbaring, opdrag gegee het om met die tabernakel en die ark agter hom te volg, dat hy na die berg gegaan het waarop Moses geklim en van waar hy die erfdeel van sy Elohei, van sy God gesien het. Vers 5, dat Jeremia op daardie tog 'n grot gekry het, waarin hy die tabernakel en die ark en die altaar gebring het, en dat hy die ingang daarvan toegemaak het. En toe sommige metgeselle van hom uitgegaan het om die pad in hulle geheue vas te lê, kon hulle dit nie vind nie. Toe Jeremia dit verneem het, het hy hulle berisp en gesê, dit is die belangrike, die plek moet onbekend bly, totdat Elohim die volk weer sal versamel, en ons barmhartig sal wees. Dan sal Jahwe hierdie dinge aanwys, en die glansrykheid van Jahwe sal in die wolkkolom verskyn, soos dit in die dae van Moshe gesien is, en in die dae van Salomo, toe hy gebid het dat die plek op grootse wyse gewy sou word. Dit is 'n profesie in die boek van Makabeërs, wat Jeremia uitgevoer het. Dit is nie 'n profesie wat hy net gekry het nie, dis uitgevoer. En die geskrif is nou beskikbaar geraak in die boek Makabeërs deur die skrywer, wat ons nie eintlik weet wie dit is nie. Nou in my eie woorde, dis dan ook hier in hierdie einste grot, waar ons meester Yeshua sy bloed vir die sonde van die ganse gevalle heelal gestort het, wat deur die kraak in die koppie se naam is Golgotha, waar sy kruis geplant was, geloop het en in die grotkamer beland het, en gestort is bo op die versoendeksel van die verbondsark, wat 600 jaar tevore hier verberg is deur Jeremia. Is dit nie 'n ongelooflike grootse daad van Vader nie? Dat selfs die Romeine en die bose klomp Judeërs het op daardie koppie mense gekruisig. Maar tot hulle posisie van daardie koppie, waar hulle besluit het om dit daar te doen, is nog steeds deur Vader vasgestel. Sodat dit presies plaasgevind het, bo op die grot, waar Jeremia 600 jaar gelede die hele tabernakel gaan bære het, plus nog 'n klomp boekrolle. Nou, hierdie verhaal word natuurlik diep weggesteek in die wêreld. Die kerke kan dit nie eintlik openbaar nie, en nog minder sal die Jode dit openbaar. Maar tog het Vader 'n man opgewek met die naam van Ron Wyatt, 'n amateur-geoloog, wat verstommende uitvindings op hierdie gebied, op Bybelgebied, gemaak het. Hy het byvoorbeeld die plek gevind waar die Noag se ark gestrand het. Hy het die deurgang deur die Rietsee, die Rooi See gekry, waar die waans vasgeval het in die sand. En hy het bewyse daar uitgehaal, hulle het dit uitgeduik. Hy het nog etlike ander plekke gekry. Hy het ook die berg gekry waar Moses opgegaan het, die berg Sinai.
Maar sy belangrikste ontdekking was die ontdekking van die verbondsark. Wat hy nie eintlik werklik gaan soek het nie, maar hy het in Jerusalem gestap. Eintlik was hy buite die poorte van Jerusalem, die moderne Jerusalem, in die 80er jare. So dis omtrent byna 40 jaar gelede. En in hierdie stapie, hy het met iemand gestap, die volgende oomblik ruk sy hand op, en sy hand wys na 'n plek toe, wat toe die koppie was, Golgotha, en 'n stem sê vir hom hoorbaar, dit is die plek waar die ark van Jeremia weggesteek is. Hy het natuurlik geskrik, en hy het gebid, en 'n engel het hom besoek, 'n engel in vleeslike gedaante, en daardie engel het nogal iets baie interessant vir hom gesê. Toe sê, ek kom nou van Suid-Afrika af, en hy het vir hom sy opdrag gegee, en toe sê, ek gaan nou weer na die nuwe Jerusalem toe. Kan ek maar gaan lees, sit net die naam Ron Wyatt, daar is seker honderde video's nou daar. Kyk maar rond tot jy die goeie ene kry, en luister na sy eie woorde. Elke mens kan in sy hart besluit of hierdie ding waar of vals is. Maar wat ek vir u kan sê is dat die boek Hebreërs, wat die oorgang van Levities na Melchisedek toe beskryf, dat dit nie geskryf kon word, as hierdie ding nie plaasgevind het nie. Nou wat het plaasgevind? Toe Joshua aan hierdie kruis vasgenaal is, nou daar is baie mense wat nou beklei, dis 'n paal en dis 'n kruis, laat ons nie maar die moordwapen nou maar daar, laat ons dit nou maar wees wat dit was, of dit nou 'n kruis was en of dit 'n paal was. Ek het vir baie lank geglo dit is 'n paal, totdat Joshua in 'n openbaring vir ons gesê het in 2008, dit was werklik 'n kruis. Want hy sê, hulle moes my aan op die mees wreedaardigste manier en op die mees walglikste afbeelding van Satan vasspyker. En die kruis was die naam van Semiramis, die vroulike of die vrou van Nimrod, waar Nimrod Satan voorstel op aarde, en Semiramis die Satans gees. En haar naam was aanvanklik met 'n duif geskryf in die hierogliefe skrif, maar later, omdat dit nou te stadig was om die naam te skryf, het hulle dit toe in 'n kruis verander. En dis hoekom hy daar, die smet van die hele wêreldse sonde, en die hele sonde van oertye terug, waar Lucifer geval het tot by die skepping van Adam en Eva, daai sonde moes hy ook tel. Hoe dit ook al sê, en toe die Romeinse soldaat kom, en uitlik uit genade, want dit is 'n verskriklike dood, jy versmoor letterlik in jou eie bloed, die kruisigingsdood, het hy die spies van onderaf gesteek, reg deur sy ingewande tot in sy hart. En daardie bloed en water, daar moes alreeds baie water versamel het in sy ingewande, met die marteling wat hy moes deurgaan, en daardie water en bloed het teen sy liggaam afgeloop, en daar aan die regterkant sien julle nou 'n sketsie. Daar bo is die kruis op Golgotha met die naam bo koning van die Judeërs, en so het die water dan afgeloop. Nou, in die rots het hy die volgende ontdek. Hy het vierkantige gate, dis nou Ron Wyatt ontdek, en hy kon dit kry waar die ene bietjie hoër was, waar Joshua gekruisig is, en dan die twee kriminele, as ons dit so kan sê, maar hulle was nie werklik kriminele nie, hulle was vryheidsvegters. En hulle was 'n bietjie laer, en hy het dit ook gekry. En hy het baie lank, hulle het jare gesoek vir die ingang van hierdie grot, of kom ons sê, om in die grot te kom. En as jy kyk na die agterste prentjie wat ek hier aangeheg het, as nou weet, mense kon 'n kleur vir julle gee, kan jy daar aan die linkerkant die wit en swart daar so waar sy kop, en dis nou Ron Wyatt nog toe hy jonk was, toe hulle hierdie ding gekry het, kan jy sien hoe hulle moes ingaan om daai grot te vind. Letterlik moes hulle inseil en losklippe wegpak. Nou die losklippe kon deur niemand anders te daar geplaas gewees het as deur Jeremia en sy groep manne nie. En so het hulle dan uiteindelik kon hulle daar inkom. Nou hieronder is vir my 'n pragtige skildery wat 'n vrou gemaak het van hierdie ontdekking, waar jy dan nou kan sien, heel links onder kan jy sien hoe hulle die klippe aangee om die gat oop te maak. En dan het hulle bo oor daai lysie gegaan, daar waar hy nou kniel, en dan moes jy weer afgaan,
en dan het jy in die grotkamer uitgekom, waar die verbondsark toe sigbaar was, gloeiend, 'n lig wat so sterk van die engele afgestraal het, want die verbondsark, as jy sal weet wat in die skrif staan, het 2 afbeeldings van engele boop gehad. En die lig het werklik nog van daardie versoendeksel vanuit die engele, vanuit die deksel gestraal. Maar hy het toestemming wel van Vader gekry om in te gaan en nie verdelg te word nie. Daarom glo ek vandag, dis maar my waarneming, is dat Ron Wyatt werklik in die priesterstand van Levi was. Anders sou hy nie daar kon ingaan nie. En toe hy nou daar ingaan, hy kon 'n soort van 'n foto neem. Die foto's is ook op internet beskikbaar, maar jy kan eintlik niks sien nie, jy sien net die verblindende lig. En toe het hy begin rondkrap en hy het 'n substans op die versoendeksel waargeneem. En hy het dit afgeskraap, bewaar, en hy het na Tel Aviv en in Amerika toe gegaan, na 2 laboratoriums, en hulle het dit ontleed, en dit was bloed. Maar dit was nie bloed van bokke en diere wat vir eeue op hierdie versoendeksel geoffer was nie, of gesprinkel was nie. In die ou bedeling Levities moes die priester etlike kere 'n jaar, is nie net eenmaal, moes hy ingaan en moes hy bloed sprinkel. Maar op die groot versoendag was eintlik die hoofdag waar hy as hoëpriester ingegaan het om versoening te doen vir die volk vir die jaar wat verby is en vir die jaar wat sou kom. En hierdie bloed wat Ron Wyatt daar gekry het, het 2 onafhanklike laboratoriums bewys dat dit menslike bloed was. Maar snaakse menslike bloed, eienaardige bloed. Eerstens, die bloed het nog gelewe. Bloed kan hoogstens in goeie omstandighede 3 dae lewe. Dan gaan bloed dood. Maar ons as mens het 23 manlike kromosome en 23 vroulike kromosome plus 1 afhangende van wat jou geslag is. Daar's altyd een meer as jy 'n man is. Maar hierdie bloed het 23 vroulike kromosome gehad, maar 1 manlike kromosoom. Daar bestaan nie bloed op die aarde met 1 manlike kromosoom nie. Slegs die seun van Elohim se bloed op aarde het 1 kromosoom gehad. Gaan kyk die video waar hy daaroor praat. Dit raak so groot vir hom, dat hy letterlik begin snik, daardie groot man. Dat hy met Yeshua se bloed in sy hand gestaan het. Nou ja, nou moet hy bewys dat dit gebeur het. En met opmetingstoerusting en trigonometrie, kon hy bepaal dat hierdie een gat, die vierkantige gat, die hoër ene, presies reg bokant hierdie verbondsark was. Presies. Nou jy kan dit doen, jy doen dit met opmetingsinstrumente. Maar nou het die bloed daar gekom, en toe het hulle die rots ook begin ontleed, en bo in die vierkantige gat, kon hy die kraak kry, en onder aan die dak, reg bo aan die versoendeksel, kon hy die kraak weer kry. En hy het daar ook gekrap, en hy het ook van dieselfde bloed daar gekry. Weet julle hoe groot is hierdie ontdekking? Weet jy dat hoeveel mense, as hulle dit sou glo, en hierdie bewyse vir hulle aangebied sou gewees het, hoeveel sou tot bekering gekom het? Hoeveel sou die Messias by die hand gevat het en nooit weer gelos het nie? Hoe dit ook al sê, hierdie ontdekking is stilgehou, doodgeswyg. Toe hy weg is uit Israel, het die Jode probeer om daar in te gaan. Hulle het iets soos 8 of 10 klein Arabiertjies daar ingestuur. Net soos 'n Jood is, hy's te bang om self daar in te gaan. En almal is dood. Hulle het hulle dood daar uitgetrek. En toe is daai plek verseël. En die Jood is te bang. Ek dink die lig, die intensie van Vader se teenwoordigheid is so groot, dat hy nie naby die plek sal kom nie. Van die wat nie weet wie die Jode is nie. Die Jode is die moordenaars van jou en my Messias. Hulle is nie die uitverkore volk. En hierdie arme Christen idiote wat elke jaar opseil daar na Israel toe, om die uitverkore volk te gaan sien, en daar te gaan leer, en weet nie wat nog nie. Hulle is totaal in die duister. Hierdie volk, hierdie Joodse volk, hierdie ortodokse Joodse volk, lees 'n boek met die naam van die Talmud. En daar is die mees walglikste en vieslikste goed van ons Yeshua geskrywe. Dat hy deur 'n donkie verwek is,
dat sy vroue, sy ma hoer was, en julle kan nie glo wat als daar staan nie. Dit is die volk wat hierdie wêreldse Christendom as die uitverkore volk beskou. Dit is in daardie volk waar die vals Messias opgerig gaan word. En hy gaan in 'n tempel opstaan. Ons Yeshua is in ons harte. En wanneer ons hierdie feite kry, dan weet ons hart dis reg. Ander mense sal dit afskiet en sê, man, jy glo fabels. Ek glo nie fabels nie, ek glo my hart. En ek weet dat my Vader is almagtig en hy het al hierdie dinge voorsien. Hoekom moes dit gebeur? Kom ons lees verder. Hierdie ongelooflike verhaal kan jy gaan opsoek op die internet, dis daar links onder, deur die naam Ron Wyatt in te lees op die soek engine, wat die geoloog was, wat hierdie ongelooflike ontdekking gemaak het, maar wat vir die grootste deel van die wêreld verborge gehou is. So het die lewende verbondsark, Yeshua homself, finaal die ou Levitiese orde afgehandel, deur sy bloed te stort vir ons op die versoendeksel. En nou baie belangrik, geen dierebloed kon ooit weer op hierdie versoendeksel gesprinkel word, nadat sy bloed daarop beland het nie. Ook nie eers meer op 'n afbeelding van die verbondsark nie, want dit sou 'n vertrapping van sy bloedoffer wees. Dit is verstaanbaar dat die Jode, slangsaad van Lucifer, hierdie daad moes verdoesel, want hulle vals Messias, die Antichrist, sal vanuit 'n nuut opgerigte tempel in Jerusalem regeer, en jou moontlik gebruik maak van 'n replika verbondsark. Ook wil die vals Christendom nie veel weet van hierdie verhaal nie. Jy kan dit vir hulle vertel, hulle glo dit net nie. Want as sy bloed op die versoendeksel van die verbondsark geval het, is die kindskap en bruidskap mos net vir Israel alleen. Want slegs Israel was onder die Levitiese orde se wette. En dit is hoekom hierdie ding stilgehou word. En nou moet jy mooi lees wat staan in Hebreërs. Hebreërs, die skrywer, is natuurlik niemand anders as die moedergees nie. Dis hoekom die woord ons altyd 'n hoofletter is. Dis die gees wat deur iemand hierdie boodskap gegee het, ons weet nie wie nie. Party sê Paulus, maar ek glo nie. En hierdie ons, terwyl ons hoofstuk 4 vers 14 van Hebreërs, dan 'n groot hoëpriester het wat deur die hemele deurgegaan het, naamlik Yeshua, die seun van Elohim. Laat ons die belydenis vashou. Nou weet ons uit die vorige lesings dat die trooster is die vroulike deel van Yeshua, die manlike. En dat manlike en vroulike een is, maar in ons bedeling wat 2000 jaar strek nou, het die manlike weggegaan, hy het opgevaar in hoër dimensies in, maar hy sê ek stuur vir julle die trooster, en 10 dae later het ons die trooster op die aarde ontvang. En dit is die trooster wat nou getuig van haar hoëpriester, want as die vroulike is, hy ook haar hoëpriester, en ons is die kinders in daardie huis. So dis ma wat praat van die kinders, of met die kinders van pa, as ek dit nou eenvoudig vir jou kan stel. Dis nou as julle al hierdie ander goed nou al deurgewerk het. Vers 15, want ons het nie 'n hoëpriester wat nie met ons swakhede medelee kan hê nie, maar een wat in alle opsigte versoek is, net soos ons, maar sonder oortredinge. Sien julle hoe selfs die trooster vanuit die gevalle ryk van Lucifer, waar sy gehaal is deur Yeshua, vorige lesings van hierdie reeks, wat ek behandel het, maar nou in ons bedeling opgerig is, en daardie kandelaar se staander, die middelene, wat orde is, daardie staander se naam is Yeshua en sy trooster is die staander. En uit die gees van waarheid vloei nou al die ander 7 geeste. So die liefde, die wysheid wat altyd losgestaan het van Yeshua, maar wat direk van Vader afgekom het in sy ongevalle ewige toestand, is nou in Yeshua wat vir ons oorwin het, nadat hy opgestaan het uit die dood, die hoëpriester geword het in ons bedeling, vloei al daai geeste nou deur hom en die trooster. Dit beteken as jy die gees van waarheid nie in jou het nie, kan die ander 7 geeste nie werk nie. Of kom ons sê, kan nie tot volheid kom nie. En dit is die groot probleem, want die kerke is nie meer in die waarheid nie, hulle is in die leuen. En daarom kan hulle nie die 7 geeste bemeester nie. En daarom kan suiwer wit lig
nie in kerke as organisasies uitstraal nie. Wel in individue wat daar is, wat kinderlik lief is vir Vader, maar nie as organisasies nie. Vers 16, laat ons dan met vrymoedigheid na die troon van barmhartigheid gaan, sodat ons barmhartigheid kan verkry en guns vind om op die regte tyd gehelp te word. Waar is die troon van barmhartigheid? Saintjie, waar is die troon van barmhartigheid? Daar is altyd net een antwoord, in jou hart en liefde. In alles van Yeshua, maak nie saak waarvan jy praat nie. Sy troon is in jou tempel, wil bo daar te wees. En hy kan net 'n troon maak in 'n liefdevolle hart. En dit is 'n barmhartig, né? Die eerste gees is liefde, kyk wat is die laaste een, barmhartigheid. So sluit hy, is die begin en die einde, die alfa en die omega. Vers 3 van hoofstuk 5, en daarom juis moes hy, net soos vir die volk, so ook homself nader bring vanweë die oortredinge, as slagdier. So het die gesalfde ook homself nie verhoog om hoëpriester te word nie, maar hy het hom, die Vader, verhoog, wat vir hom gesê het, U is my seun, vandag het ek U gegenereer. Maar hy met eedswering, deur die een wat aan hom gesê het, vers 21, Jahwe het gesweer en dit sal hom nie berou nie. U is priester vir ewig volgens die orde van Melchisedek. En nou word die nuwe Melchisedek orde opgerig, maar met sy bloed, wat hy vir ons gestort het. Dit is nie die bedeling waarin die stamvaders van Noag tot Jakob was nie. Dis 'n baie beter een, want in daardie Melchisedek orde kon hulle nog steeds nie vrygekoop word van die aarde nie, want daar moes 'n offer kom. Dit is in Vader se orde vasgestel. En Lucifer, Satan, moes iemand doodmaak wat onskuldig was. As hy ons almal doodmaak, is ons skuldig, want ons almal het gesondig en sondig elke dag. Maar Yeshua het nooit gesondig nie. En dit was sy grootste fout. En deur daardie fout het dan gebeur wat nou hiervan gelees word. 'n Nuwe orde, 'n ewigheidsorde is opgerig, waar ons nou kan wegkom van hierdie aarde af, waar ons weer terug kan kom in die geestelike huis. Vers 21, ons dan nou gelees, vers 22, in sover het Jahwe so van 'n beter verbond borg geword, maar hy, omdat hy vir ewig bly, vers 24, besit 'n priesterskap wat nie op ander oorgaan nie. Nou, almal weet wat is 'n borg, né? Jong kinders wil graag 'n kar koop. Dan sê pa, goed, ek sal vir jou gaan borg teken, want jy kan nie 'n lening kry nie, want jy het nog nooit skuld gehad nie. Dan teken jou ouers borg. Yeshua het vir ons as borg opgetree, om vir ons al ons sonde te vergewe. Hy was die borg gewees. Hy is nog steeds ons borg. Want deur hom kan ons vergifnis kry van al ons sonde. En hier wil ek net iets byvoeg. Ek sien ons word redelik gekastei oor die nuwe openbaring wat sê dat selfs Lucifer het 'n kans om te bekeer en terug te kom. Maar die Israeliete gaan hom af oor hierdie ding. Nou kom ek stel dit net andersom. As Lucifer nie kan terugkom eendag nie, dan was Yeshua se bloed nie volmaak nie. Dan was Yeshua se bloed beperkend. Ja, Yeshua het vir almal gesterf behalwe vir Lucifer. Verstaan julle dit? En dit kan nie wees nie, sy bloed is onbeperk. Die hele wêreld, die hele heelal, als gaan vanaf materiële substansie verlos word in geestelike substansie. Selfs alle volke wat vandag as heidene en duistere volke bekend staan, sal verlos word van materie deur sy verlossingsdaad. Maar koningskap en kindskap is nie vir hulle nie. Maar hulle gaan nie in die hel bly nie. So sal elke dier vanuit sy materiële liggaam verlos word, elke plant en selfs die materie sal oorgaan in geestes ewige materie, wat eteries is, wat nooit sal sterf nie, nooit sal verweer nie. Dit is die offer wat hy vir ons gebring het, baie groter as Jesus het vir my sonde gesterwe. Yeshua se bloed reik reg oor die heelal. Of Lucifer gaan terugkom, sê hy self, net die Vader in die hemel weet, niemand weet nie. Maar
as sy wil verander, dan kan niks omkeer nie. Maar dit sal nie vandag gebeur of môre nie. Vers 25, daarom kan hy ook volkome red die wat deur hom tot Elohim gaan, omdat hy altyd leef om vir hulle in te tree. Want so hoëpriester was vir ons gepas, een wat gewy, onskuldig, ras-eg, apart gestel van die oortreders is, en wat hoër as die hemele geword het. Sien julle oor die apart gestel, apartheid, geestelike apartheid. Jy kan nie Joshua deel word as jy nog deel van die wêreld wil wees nie. Jy kan nie Joshua deel word as jy vermeng op vleeslike en geestelike gebied met ander nasies nie. Dit kan nie werk nie. Vers 27, wat nie elke dag nodig het, soos die hoëpriesters, om eers vir sy eie oortredinge 'n slagdier te bring, en dan vir die van die volk nie. Dis hoe hulle geoffer het. Eers vir die hoëpriester, nou is hy skoon. Dan vir die volk, dan is die volk skoon, tot die volgende offer. En so het dit aangegaan. Maar, want hy het dit net eenmaal gedoen, toe hy homself nader gebring het. Hoe het hy hom nader gebring? Hy moes die bloed tog op die versoendeksel laat val. Want anders sou die offers nie volkome gewees het nie. Anders kan die Levitiese offerande bedeling nie oorgaan in 'n ewige offerande bedeling. Verstaan almal dit? Dit moes gebeur het. So net op grond van Hebreërs 7:27 moes dit wat Ronwaai het gesê het waar wees. Kan nie anders wees nie. Boonbehalwe al die ander getuienis. Want die wet, vers 28, stel as hoëpriesters aan Adamiete met gebreke, maar die woord van die eedswering wat na die wet gekom het die seun vir ewig vervolmaak. Nou die eedsweringswoord was waar dit staan in Hebreërs, en Jahwe het by homself gesweer. Nou weet julle hoe kragtig is dit? As Jahwe 'n woord spreek, kan niks ooit weer daardie woord keer of stop nie. Dis 'n ewige woord, maar hier staan, hy het by homself gesweer, dat Joshua vir ons hierdie offer sal bring. Dis nog kragtiger as sy woord, wat oneindig kragtig is. Daar kan nie iets sterker wees nie, maar 'n eed is nog sterker. So, dink daaraan, wat 'n offer vir jou en my gebring is. Dink daaraan wat met jou gaan gebeur as jy dit verwerp. Dink daaraan wat met jou gaan gebeur as jy dit aanvaar. Want almal van ons moet na die ander kant toe gaan. En aan die ander kant wag net hy. En hy kan jou nie vat as jy hom nie lief het en in hom glo nie. Kan nie. Hy kan net nie dit doen nie. As jy nie hierdie offer wat hy vir jou gebring het, bely in jou hart en sê, Joshua, U het vir my gesterf, vir al my sondes, vergewe dit. U het vir my opgestaan, staan op in my, sodat ek nie meer leef nie, maar U leef in my. Dit is hoe 'n kind van hierdie aarde oorgaan na sy ewige huis. Ek gaan net daarby volstaan, maar ek het nog 'n kort lesingkie om te doen, en ek vra dat julle 'n bietjie by ons sal sit, dit sal nie lank wees nie. En dit is 'n diens wat ek wil wy aan Omeni, wat oorlede is, verlede Vrydag. So dankie, ons kan maar afsit.